Here, hoe kan ek waar ek my tans bevind deel maak van U verhaal? Hoe kan ek waar ek my tans bevind, in my huis, my gesin, in my lewe, waar ek myself, hoe kan ek dit deel maak van U verhaal? Hoe doen ek dit? Ek doen dit deur 'n, en dis 'n term wat ek die afgelope tyd gelees het. Dis 'n Engelse term. Die term is cruciform. Cruciform. Dit is 'n kruisgerigte lewe of 'n kruisgefokusde lewe. En ek gaan nou vir jou verduidelik wat ek daarmee bedoel. Maar 'n kruisgerigte lewe of 'n kruisgevormde lewe of 'n kruisgemotiveerde lewe. Met ander woorde, my lewe en my motiewe neem die vorm aan van Jesus se lewe en Jesus se postuur en Jesus toe hy na die kruis toe gegaan het, dat my lewe daardie selfde gerigtheid kry.